Die Patriotic Alliance, Action SA, die EFF en die IFP het onlangs die kwessie van buitelanders wat plaaslike burgers se werke opraap, probeer aanspreek. Selfs die Departement van Arbeid het laat weet hulle ondersoek die hernuwing van wetgewing wat die indiensneming van immigrante reguleer. Wat is die redes vir die nuwe migrante-politiek? Ebrahim Fakir, Prof Anthoni van Nieuwkerk en Max du Preez is steeds hier by my. Max, waarom sien ons hierdie buitelander-politiek nou weer opvlam? Kyk, dit is die anti-immigrante instink is die dryfveer van populisme in Amerika, in Europa, ook in plekke soos Ghana het ons die laaste paar dae gesien. As dit moeiliker gaan met mense, lyk dit vir my, dan soek jy na iemand, jy soek na 'n sondebok. Jy soek om iemand onder jou te kry, as jy 'n arme ou is. Jy soek om iemand laer op die rang, die sosiale rang te sit. So dit is 'n instink wat universeel is. Dit is by ons geweldig gevaarlik. Kom ons kyk byvoorbeeld na die EFF. Die EFF het regdeur gesê die laaste klompe jare, hulle staan vir 'n oop Afrika, geen grense nie, almal is welkom. En skielik kom hulle agter, dis een van die redes waarom hulle so ongewild is by die kiesers. En daar swaai hulle gat om. En hulle gaan intimideer restaurantmense om te sê julle moet minder buitelanders. Guyton McKenzie is baie meer eerlik daaroor. Syne is suiwer 'n haatveldtog. Nou kom ons by die vraag, wat is dit met Action SA? Want Action SA is so bietjie die nuwe show in die dorp, right? Hulle gaan 'n baie groot rol speel in 2024. En ek dink baie mense wat aangetrokke voel tot Action SA as soort van 'n middelgroep wat dalk sterk steun kan kry, iets wat die DA nie kon doen nie, bruin, wit en swart. Hulle voel aangetrokke tot Action SA, maar nou kom Herman Mashaba met hierdie ding. Nou ek het met hulle gepraat met Action SA in die laaste 2 weke oor goed wat ek geskryf het. En die verduideliking is, Herman Mashaba is nie anti-immigrasie nie. Hy wil net hê die immigrante moet wettiglik wees. Nou, dis effens dun, want hy weet, hy maak populistiese uitsprake. So, dis iets waarvoor ons regtig bang moet wees. Ek het vandag geskryf, die enigste party wat redelik suiwer hierop staan, en ons moet hulle erkenning daarvoor gee, is die Demokratiese Alliansie, wat net sê, absoluut nee vir xenofobie. Ebrahim, van die partyleiers sê dis iets wat hulle kiesers by hulle oorkom kla. So hulle kan dit tog sekerlik nie ignoreer nie. No, kiesers kla oor so many other things. Why aren't they attending to those? Unresponsive representatives, crime, policing, drugs, teenage pregnancy, any number of things, any number of social issues. The reality here is that these are parties which are taking popular issues, but taking popular issues with a populist turn. But everything that Max says is correct. But the reality is these parties have very little else to campaign on. The EFF is famously a flip-flopping party which today supports Sisulu and then dislikes her and then supports her again. Same with President Zuma, same with literally any issue, because their whole trick is not to be predictable and you mustn't be able to tell what they're next going to do. That's their whole game. But they have no other issues to campaign in. What can they campaign on? We know about clean government. We've got a Zondo commission ongoing. We know that there aren't issues, that there are big issues in the NPA. We know that they're hollowing out of state institutions. We know the ANC is in disrepair and fractionalized. What else do they have to campaign on? Every policy issue that is taken on is not something that South Africans take very seriously. Trade policy, protectionism, what are they going to talk about? So they've taken a popular issue, taken a populist turn with it because it's one of the few things they have left to campaign on. Maar Anthony, sien die kiesers nie deur hierdie opportunisme nie? Ja, daar is 'n sentiment onder Suid-Afrikaners, soos Max vroeër aangedui het, wat al baie jare lank bestaan. Wat nou vererger is met hierdie COVID-impak en toenemende armoede en ongelykheid. Jy trap maar op die ou wat nie die lekker die Afrikaans of die Engels kan verstaan nie.
en wat daai spaza shop het, en jy kom hom by, want jy's kwaad en jy's woedend, want jou eie regering sorg vir jou nie. En die ou kom weg en hy verkoop dinge 'n bietjie goedkoper as Spar en so aan. So daar's 'n woede onder mense, en so die politieke partye lyk van buite uit, maar ek wil 'n ander ding sê. Ek het 'n bietjie van 'n sagte plek vir Herman Mashaba, want toe hy Johannesburg probeer bestuur het, was hy gekonfronteer met die situasie in sekere dele van Johannesburg, waar geboue gekaap word, waar vrouens aangehou word as prostituie, waar dwelms in en uitgevoer is van Afrika en elders, en baie gesofistikeerde dwelm syndikate en netwerke. En hy het probeer om wet en orde te handhaaf of te skep waar dit ontbreek het. En ek dink hy het heeltemal daarin geslaag nie. En is baie maklik om te spring van daai punt waar jy sê, dis tog reg vir enige samelewing om 'n regstelsel te gebruik, om seker te maak dat ons mense uitnooi om by ons aan te sluit, want hulle skep werk en hulle bring hulle kundigheid na ons toe, en toerisme en geld en al die tipe van ding, en om te sê, maar ander mense kom hier na toe en hulle steel van ons goederes, hulle vat goederes weg. So jy het, wat my betref, het jy 'n baie sterk beleidsraamwerk nodig, en jy het polisieering nodig, wat hierdie ding kan normaal bestuur, soos in enige ander ordentlike samelewing, sou ek wou sê. Maar die probleem is dat ons sê die ding so verpolitiseer, met die partye wat vreemdelinge haat, uitbuit, dat ek bekommerd is dat, soos jy weet, by Wits gee ons klas vir regeringsamptenare wat vra vir akademici, hoe kan ons beleid aanpas, sodat ons die mense wat ons wil hê, kan innooi en verwelkom en deel van ons maak, en ander wat sleg bedoel kan uithou. En die antwoord ontwyk ons. Ja, dit doen. Ebrahim, as ons kyk na die kwessie, en is 'n gevaarlike speletjie wat hier gespeel word, behoort ons eie regering nie eerder vir die langtermyn en 'n langtermyn oplossing nie druk op ons buurlande te plaas dat hulle beter bestuur en dat hulle eie burgers nie oor ons grens stroom nie. That was President Mbeki's whole NEPAD African peer review mechanism, tried to ensure that there's at least some decent governance in those countries so that the push factors are not as strong or don't overwhelm the pull factors, because there are always going to be pull factors in a society like South Africa. So they've got to ensure that the push factors don't overwhelm, and the push factors, unfortunately, in most of those societies, overwhelm whatever attractions exist here. Sometimes, even if there aren't attractions here, people are still pushed out and would rather come here. So I don't think there's an easy answer to that, but there is a shorter and a shorter term answer, and that's better border policing. You cannot have a state with any degree of integrity pretending to have borders and to be Pan-African, but to have completely lax attitudes to compliance, to security, and to the enforcement of rules. So that's the short-term solution. You have to have better border control. Max, en Lourensa, ons het 'n Border Management Authority wat nou ingestel is, wat veronderstel is om hierdie probleme aan te spreek. Ons is ons grootste eie vyand, want die departemente beklei onderling met mekaar om daai 2 biljoen begroting te kry om die grense ordentlik te beveilig. En so dit gaan nie gebeur. Ja, ons weet hoe lyk die grens. Ja. Max, Anthoni, Ebrahim, baie dankie.